Over the past week or week and a half, we have seen, or South Africa has seen, some extremely tragic events happen. Firstly, down in the Cape, in the Western Cape, we saw the burning alive of 3 colored people, 2 young boys and their mother, or one of their mothers. And then we saw the retrieval of the 8-year-old's, also a little colored girl's body from a stormwater drain. And then yesterday or the day before, it came to light that another moron on social media had threatened to burn 5 white students either the next day or the next week. I can't even remember. But all of these events, although as tragic as they are, have resulted in something extremely positive in the way of the response that they have received from both civil defense organizations as well as Hein Marks published a response to what has happened and the threats that were made in his personal capacity, not as a spokesperson for the ULA. So I must stress that. You will see or you will hear an audio of him speaking in a second or in a minute, but please note that this is not the viewpoint of the ULA, and he actually, if you listen to the full audio, I have edited these pieces quite a bit so that I could keep this video in a reasonable length or a reasonable time frame without getting too long. But he did say that his response was in his personal capacity. So just remember that when you watch his section of the recording that I'm going to be showing or letting you listen to. But we have had members of a couple of the civil defense units as well as Hein Marks all come out and basically have responded all in the same way. And this to me is something very special, because up until now it has been said by many that, you know, the whites won't stand together and all of these organizations are fighting with each other and arguing with each other and running each other down on social media and in public. It is almost as if we have realized, or they have realized, now all of them have realized, that we are all actually heading for the same destination. If you look at the globe, you know, in the schools, we used to have a globe on the teacher's desk of the earth and all the continents on it. And on that globe were the lines of longitude. Now, if you look along the equator, the lines of longitude are fairly far apart, or at least they are the furthest apart at the equator. But as you get towards the poles, the lines of longitude get closer and closer. Now, it is almost as if all of these different organizations and secession movements and everything have been traveling on these lines of longitude. Let's say they've all been heading to the North Pole, but they didn't know it. They were so far apart, they couldn't see each other, they didn't know each other were there, put it that way. But now they have progressed down these, or rather I should say up, if we're heading for the North Pole, they're all heading upwards towards the North Pole, and we are now getting closer and closer together, close enough that we can now see that we are actually heading on the same, call it compass heading. We're all heading for the same destination, which is fantastic and extremely heartwarming for me, because this is progress, and I am actually particularly pleased in the direction their responses have gone, because what is happening in this country right now is becoming beyond a joke. It is becoming beyond ridiculous. It's beyond anything. You can't call it normal anymore. There is no such thing as normal here. This is ridiculous. It's outrageous what is happening in this country at the moment. So I'm going to play all of the responses. Unfortunately, only one of them is a video. The rest are all audios. So listen to these. Remember, they are extremely edited. I edited a lot of them to keep this video short. So if you want to listen to the full ones, either search for them or I can supply the full audios. Enjoy. Goeiemôre mense, dis Hein Marks hier van die VVA. Dis nou donderdagmiddag 10 voor 3. Wat is vandag? Die 20ste Februarie. Ek is ontsteld. Ek is kwaad. Ek is gefrustreerd. Ek kry hoendervleis
van kwaadheid en van hulpeloosheid. Oor 'n WhatsApp, Facebook ding, wat het ook al alles is wat vandag hier rond te doen. Van hierdie barbare in Suid-Afrika. En as ek sê barbare, dan weet ons, hierdie is nie dreigemente nie. Ons het laasweek gesien hoe hulle daai kleerlinge in die Kaap lewendig verbrand het. Hierdie ding wat nou die rond te doen, hulle gaan nou volgende week 5 blanke studente verbrand. Mense, ek wil graag vir julle vra, is dit alright? Is dit reg dat hulle ons kinders maar kan vat en lewendig verbrand? Ek sê nou vir julle, ek het nie wat ek vandag hier sê met die VVA die res van my mense bespreek nie. Met ander woorde, laat ek dan eerder sê, dis Hein Marx, die individu hier. Ek kan dan nie namens die VVA praat nie. Ek sê vandag vir julle, ons moet opstaan, en ek is die een wat het altyd gesê het, moenie ons internasionale regsproses skade doen nie. Maar in dieselfde asem, daar's geen westerse leier met 2 breinselle wat moet sê dis reg. Jy mag niks doen as jou kinders lewendig verbrand moet word nie. Ons sal ons ou ruggraatjies moet begin styf maak. Hierdie klomp Facebook warriors en lazy boy warriors sal maar moet opstaan. Ons kan nie so aangaan nie. Tot nou toe praat ons en ons raas en ons beklei oor al die mense in Suid-Afrika wat so wreed vermoor word. Dis nie net moord nie, dis wreedaardig vermoor word. Is dit reg? Dis nie reg nie. Dis alles behalwe reg. Maar laat hulle nou blaatant sê, hulle wil 5 van ons jong kinders gaan verbrand. Ek sê nou vir julle, van my kant af, van Hein Marx se kant af, sal ek dit nie aanvaar nie. Ek sal dit nie net stilweg aanvaar deur soos wat ons normaalweg doen, mediaverklarings uitreik en sê dis nie reg nie. Ons sal dan maar moet opstaan en reg in eie hande begin neem, want die staat doen dit nie. Die staat stel nie belang nie. Daai persoon wat dit gesê het, moes al lank al toegesluit gewees het. Dit werk nie so in hierdie land nie. Ons moet onder westerse wetgewings en standaarde staan, maar hulle kan onder barbariese omstandighede sê en doen wat hulle wil. Dis die laaste mense, ek vra vir julle, ek smeek julle, raak wakker. Ons word uitvermoor. As hulle enigsins aan ons kinders raak, is dit vir my, Hein Marx, die laaste strooi gewees. Dis die laaste gewees. As hulle oorlog soek, dan moet ons dit maar vir hulle gee. Dis eenvoudig. As ons regering nie 'n woord sê daaroor nie, beteken dit hulle aanvaar dat ons maar uitvermoor kan word. Inteendeel, sy edele hoogagtend die uwe Ramaphosa blaatant lieg en sê daar is nie plaasmoorde nie. Wel, laat ek en hy dan albei saam as aangeklaagdes in 'n hof, in 'n wêreldhof staan, en dan kyk ons wie is die skuldige een hier. Mense, ek smeek julle, kry hierdie boodskap by ons mense, olie julle gewere. Middag offisiere op hierdie donderdagmiddag is generaal Henny wat hier praat. Ek wil net bylas by meneer Hein Marx, sy gevoelens, sy algemene gevoelensstelling rondom hierdie beweringe dat hulle wit studente wil brand. Moenie kalm bly nie, raak ontstel daaroor, dis tyd, dis lankal tyd. En as jy regtig iets aan iets wil doen, maak wat ons nou maak, want ons is magteloos, ons kan dit nie ontken nie, maak wat ons maak. Ons doen opleiding, ons groepeer, ons dorpe verbind met mekaar, ons kry reaksiemagte in plek. As een van jou mense bedreig word, moet jy 'n reaksiemag binne 'n paar minute daar kan hê. As daar een reaksieskwad van 7 is, kan ons honderde hanteer. As daar 3 is, kan ons nog meer hanteer.
Ons sal onsself kan verdedig en ons moet en is ons reg. Ons vra mense, kom ons help onsself, kom ons beskerm onsself. Moenie rustig raak, moenie hierdie goed aanvaar nie. Dis lankal tyd om kwaad te word. En ek hoop die breinmense in die Kaap vorm 'n volksweermag om daardie swart en goonies op te spoor. Hulle behoorlik te identifiseer en hulle te gaan elimineer. Want as julle dit nie doen nie, my goeie vriende, gaan hierdie Ngonies dit sien as 'n swakheid. Julle is mense wat uit die veiligheidsomgewing uitkom, julle sit met die veterane, julle sit met oud polismanne. Kry julle huise in orde en gaan identifiseer daai blikskorrels, vat die polisie saam met julle, gaan verken hulle en gaan elimineer hulle, want hulle is die lewe nie werd nie. Die barbaarse manier waarop hulle te werk gaan, verdien niks minder as die dood nie. Hulle behoort eintlik op 'n openbare plein opgehang te word, aan hulle nekke, stadig, en hulle moet dood versmoor. Dis wat behoort te gebeur. Daar's baie boodskappe uit vandag, na die dreigement in die Burger, of in die Volksblad, een van die twee koerante, waar hierdie waansinnige hordes gedreig het om wit studente op dieselfde manier terecht te stel. Onskuldige mense. Nou, ek wil 'n baie duidelike waarskuwing aan meneer Ramaphosa en aan die hoofkommissaris van die polisie, Kesla John Setole stuur, en aan die minister van polisie, Bekkie Cele, dat die boere is gereed. Ons sal hierdie daad sien as an act of war. En ons sal nie rus voor hierdie moordenaars nie geïdentifiseer is, opgespoor is, verken is en geëlimineer is nie. Nou hier is my boodskap aan die leiers van Suid-Afrika. Moenie dat dit aan die lig kom dat wit kinders, ons kinders, deur swart bendes uitgebrand is, soos wat dit in julle kultuur lyk my die gebruik is. Ek waarsku u, en ek waarsku u, en ek waarsku u, en ek waarsku die regering, en ek waarsku die hoof van die polisie, en ek waarsku die minister van wet en orde. Moenie ons waarskuwings ligtelik opneem nie. Moet ook nie die vriendelikheid van die boere as 'n swakheid sien nie. En die dag as ek op hierdie YouTube klim, moet u weet, as ek die volgende woorde sê: ons aanvaar julle uitnodiging tot 'n stille oorlog. Dan moet u weet, vir die boere sal die wet nie meer bestaan. En moet nie dink dat ons het 'n 25 jaar nie geleer by u barbaarse kronies, u barbaarse vriende, u barbaarse kollegas en die kaders van die kommunis oor hoe om presies dieselfde te doen wat julle vir 25 jaar aan die boerevolk doen in die stilte nie. Ek wil vir u sê, u gaan te doen kry met dieselfde mense wat u mee te doen gekry het voor 1994. Wat u kaders op Klerksdorp en op Stilfontein in hulle massas toegesluit het, agter tralies laat beland het,
omdat hulle geen respek gehad het vir lewe en eiendom nie. U gaan te doen kry met presies dieselfde mense. As u dink, u is die opperbevelvoerder van 'n useless weermag en 'n useless polisiemag. Hierdie is 'n waarskuwing, meneer Ramaphosa, Ismasiusule, Jacob Zuma, jy gaan agter tralies beland in my leeftyd. En jy kan musiek speel soveel as wat jy wil. Hierdie is 'n waarskuwing. Los ons kinders uit. Dames en here, is dit nie wreed nie? 2 kleerlingseens en 'n kleerlingmamma word wreedaardig verbrand. Weet u hoe moes hulle laaste oomblikke gevoel het in daardie brandende vuur? As u daardie video oor en oor kyk, sal u sien dat die een seentjie wou probeer uitkom. Hy's teruggedruk. Hy's doodgebrand. Dames en here, ek sê vanaand vir u en ek vra vanaand vir u, wat sou u gedoen het as dit u vrou en 2 kinders was wat gebrand het, wat doodgebrand het? Brand is een van die wreedste moorde wat jy kan kry. In my lang loopbaan van 43 jaar in die departement van korrektiewe dienste, en ek verwys spesifiek na die Queenstown dorp geval, waar 22 gevangenes doodgebrand het in 'n sel, omdat hulle beddens voor 'n deur gesit het. Ek het daai ondersoek gedoen, saam met die polisie. Ek vergroot nie vanaand nie. Vir 6 dae kon ek nie eet nie. So was daai reuk binne in my. Toe ek daai selle instap, waar 22 gevangenes dood lê, het ek buite naar geword. So was die reuk. Jy kon geen lijk erken nie. En ek aanvaar, in hierdie proses, kon jy ook geen lijk erken nie. 2 onskuldige kinders, wat hulle lewe nog voor hulle het, is dood verbrand. 'n mamma, 'n kleerling mamma, wat alles vir haar kinders gegee het, onder moeilike omstandighede, sy lewe moes beëindig word, omdat sy doodgebrand is, deur swart gemors, swart raciste, swart moordenaars. En ek sê weer wat ek vanaand sê. Ek Wesley Barnard, en ek praat nie groot nie. Ek is bereid om wat ek vanaand hier sê, tronk toe te gaan. Ek wil vanaand vir jou sê, Cyril Ramaphosa, want jy is nie my president nie. Jy is nie 'n president se gat nie. Verskoon my taal, dames en here. Cyril Ramaphosa, ons blankes is gatvol. Jy het gelieg vir die internasionale wêreld om te sê, geen plaasmoorde vind plaas nie. Jy is 'n leenaar. Jy is 'n lafaard. Julle was terroriste. Julle het geglo aan moorde, bomme, Kerkstraatbom, die Amasatouti bom,
en vele ander. Julle is kommuniste. Julle is terroriste. En ek wil vanaand vir jou sê, Cyril Ramaphosa, hierdie boodskap wat vandag in die universiteit of die technikon by Bloemfontein gestuur is deur daai swart vrou, ek sal nie 'n verkeerde woord sê nie, dat 5 studente sal brand. 5 blanke studente. Ramaphosa, laat 1 student brand, en ek sê vanaand vir jou, hier is oorlog in Suid-Afrika. Sowel Cyril Ramaphosa, wees gewaarsku. Dit mag vir ons, vir jou lyk, asof julle swart is. Ons blank is, met ons broek op ons knieë van vang. Cyril Ramaphosa, dieselfde wat ons gedoen het daai tyd. In Kimberley, Bloemfontein en sovoorts. Ons sluit julle in julle eie tronke toe. Moet nie ons uitdaag nie.